jy het gesê jy wil 'n cat vang. Daar is nou 'n vangs. Hy het hom gepik daai ding hoor. Ek dink ook so. Ja, kyk ook. Ooh, ag nee. Wat is daai mamba kas? Ja, mamba is te klein. Hier is 'n mamba. Kyk hoe sterk is hy. Neem 'n video. Laurens, dood jy jou first live catch in the Kruger Park gesien?